Goeiemôre. Het is lekker om vanochtend weer met jou te gesels, so op een maandag. Een anderste maandag, maar wel een maandag. En ek wil vandaag so'n bykie minder oor die coronavirus praat en meer oor lijdingstijd. Lijdingstijd is die tijd wat ons op een verbeeldingrijke manier die pad saam met Jesus naar die kruis toe loop. En wat ons vraag, wat het hy deurgegaan, wat het om hom gebeur, maar ook wat betekent het in ons tijd vir die lijdingstijd wat ons self saam met hom deurgaan. So vandag wil ek by Markus 14 stilstaan. In Markus 14, die eerste 11 vers, is daar twee groepe mense. Eindelijk is een groep mense en die ander is een persoon. Die eerste groep mense is Jesus nie goedgesind nie. Dit is die skrifgeleerdes en die priesterhoofde wat planne maak om Jesus op een slinkste manier dood te maak. Daarna is dit mense wat saam met Jesus om een ete is en een vrou kom en sy breek een hele kruik nardesolie oor hom uit. In die tyd kon jy paar druppels olie op iemand laat val vir alle belangrike persoon, maar om een kruik nardesolie oor iemand uit te giet was ongehoord en vir baie mense oordadig, en hulle sê dit dan ook. Hulle sê vir die vrou, luister, jy kon eerder hierdie nardesolie verkoop het en vir die armes gegee het. Dit werk nie so nie. En op een manier is hierdie mense ook nie Jesus goedgesind nie, want hulle is voel dat hierdie nardesolie beter gebruik kan word. Met ander woord, op een indirecte manier stel Jesus is nie belangrijk genoeg dat soveel nardesolie op hom gemors kan word nie. En dan die derde persoon, nou Judas. So Judas wat Jesus ook nie goedgesind is nie, wat eintlik so hartseer is, want hy is na by Jesus, hy loop die pad saam met hom, maar hy het ander planne. En dan gaan hy na hierdie priesterhoofde en hy speel so mooi in hulle hand, want hy sê, ek sal julle help, en dan is daar so'n bietjie onderhandeling oor geld vir ou Judas. Dis die mense wat Jesus nie goedgesind is nie. Daarteenoor staan een vrou uit, wat die een is wat die bottel nardesolie of die kruik nardesolie oor Jesus uitbreek, en wat eenvoudig net iets doen wat glad nie sin maak nie, vir baie mense nie en ongehoord is, om het baie eenvoudig te stel. So wat is die verskil tussen hierdie ouwens, mense, groepe, persoon, Judas, wat Jesus nie goedgesind is nie, en die vrou, wat Jesus eindelijk loof, terwyl die ander mense haar kritiseer, en vir sê, maar jy doen een wonderlijke ding, jy doen wat jy kan. Wel, ek dink, dit is totale gehoorzaamheid, sonder om noodwendig te veel daaroor te dink. Dink nou maar aan die ander groep mense. Die eerste groep, hierdie skrifgeleerdes en priesterhoofde, sit en maak planne. Kyk, hulle dink nou, ons wil Jesus dood hê, wat moet ons doen? Okay, ons kan dit so doen, ons kan dit so doen, ons kan dit so doen. Jesus ons dit nie kan doen nie, ons kan hom nie doodmaak terwyl hierdie mense in die stad is nie. Baie mense kom met Paasfees Jerusalem toe, so ons wil nie opstand hê nie en ons wil veral nie hê mense moet te veel vra nie, want hulle is besig om planne te maak om iemand te kruisig wat dit nie verdien nie. Die tweede groep mense wat by hierdie vrou op hierdie vrou reageer wat die kruik wat die nardesolie oor Jesus uitgee, maak weer somme en in hulle koppe kan ek amper die rook sien draai. Hulle sê, ja, dink net mooi, wat kan ons vir hierdie gekry het op die mark en hoeveel mense sou ons kon help en wat sou ons alles kon doen met hierdie geld? So weer eens is hulle amper besig om hierdie situasie te oordink en werk het, maak het nie vir hulle sin nie. En nou Judas, nou wie weet wat in sy kop aangegaan het, maar wat ons wel weet is, hy het nou somme ook gemaakt. So, nou Judas wat die somme maak en sê, wat, ek kan vir Jesus oorlever en ek kan van binnenkant kan ek hulle help en ek gaan nog geld ook kry nie. En Judas wat ook oor hierdie goed dink en planne maak en somme maak. En dan die vrou wat rarig nie te veel dink nie, want financieel maak het nie sin nie, wat waarschijnlijk, as ons so vir oomblik probeer inleef in die situasie, waarschijnlijk by hierdie ete in die oomblik hierdie oorweldige gevoel kry van Jesus' teenwoordigheid, een opwilling in die hart beleef en wat eenvoudig en absolute geloof hierdie nardeskruik breek en die olie wat uitspat en oor Jesus loop. So vrou wat nie dit oordink nie, terwyl al die ander heeltyd besig is om planne te maak, wat in die oomblik, in hierdie heilige oomblik net in die oortuiging van haar hart doen wat sy voel die Heere God haar roep om te doen. En dis die verskil. En dis ook om Jesus waarschijnlijk so positief reageer en sê, jylle verstaan, hierdie vrou het alles gegee. Hierdie vrou het gedoen sonder om die somme te maak. Hierdie vrou was totaal gehoorsaam. En dan die ongelooflik hoe mooi dat hierdie vrou dit doen en sy verstaan waarschijnlijk nie hoekom sy dit doen nie. Sy oordink dit nie, sy doen dit eers voor sy daar oordink, die oortuiging van haar hart. En dan Jesus wat hierdie lijn trek, wat sy waarschijnlijk nooit sou sien nie, dat hy vast sê, maar hierdie gaan ook
oor my dood en die salving vir my dood. En as jy vanoggend die luister, wil ek vir jou sê, baie keer is gehoorsaamheid om dit te doen wat die Here vir jou sê, al maak dit nie sin nie. Miskien in hierdie leidingstyd is daar iets of iewers waar die Here jou roep om iets te doen wat vir jou nou nie sin maak nie, maar wat jy met die oortuiging van jou hart weet die regte ding is. En leidingstyd is dan, en hierdie stuk uit Markus 14 uit, is dan die Here wat ons oproep om alles te gee, al maak dit nie altyd sin vir die mense rondom ons of vir onsself nie. Om gehoorsaam te wees, al klop die somme nie. Mag jy in hierdie tyd opnuut gehoorsaam wees soos die vrou wat die botteltjie nardusolie oor Jesus se kop uitgegiet het. Dankie. Lekker dag. Frans is môre weer aan die beurt.